Welkom terug. Sean Reid is 'n gesoute gitaarspeler, liedjieskrywer en klanktegnikus wie al met sterre soos Theuns Jordaan, Rikus Snell, Ampie, Liesel Pieters en Franja Du Plessis gewerk het. Hy gesels nou met ons oor sy besluit om sy eie storie te vertel met sy debuut enkelsnit Spreek jou vry. Baie welkom hier by ons vanoggend. Hallo julle, dankie. Nou, jy het nou vir verskeie kunstenaars en agter die skerms van groot vertonings en feeste gewerk. Yes. So jy het selfs op Noot vir Noot gespeel. Ja. Wat het jou laat besluit dit is tyd om die eie sogenaamde frontman te wees? So basically dit was nog altyd my droom gewees. Ek wil music maak en ek wil dit pursue en ek wil 'n sanger wees, want dit was net nog altyd in my, soos like ek wil dit graag doen. So ek het altyd agter die skerms was vir my 'n stepping stone gewees om te gaan na, okay, nou is dit, jy moet eers al die agtergrond leer ken en weet wat gaan vir wat voordat jy net kan dit wil doen, want ek voel daar's baie mense wat dit net doen, maar hulle weet nie presies wat gebeur agter die skerms en waar is slaggate waarvoor hy moet uitkyk eerder nie. So toe het ek net gegaan en besluit, cool, ek dink hierdie is nou my tyd om dit nou te doen en wat 'n cool tyd. Ek het nou gecheck, julle het die coins ook van die 100 jaar. Ek meen Afrikaans 100 en dat ek moes wag het dat Afrikaans 100 word voordat ek besluit om eventually my ding te doen. Maar ja, dit was maar net vir my, ek het gevoel ek het nou die liedjie waarmee ek kan uitkom om my loopbaan wat ek in my kop al baie beplan het. Ek meen 'n ou droom al van dat jy klein is. So toe het ek nou maar net dit gedoen. Ja. Jou tydsberekening is uitstekend. Eerstens, hoe sal jy sê het jou werk as vervaardiger en jou werk agter die skerms vir jou voorberei om nou die solo debuut aan te pak? Dit was baie baie cool. Obviously het hy ou baie experience opgebou saam met die ander kunstenaars vir wie ek gespeel het en getoer het. En dis hoe ek geleer het ook, soos ek het baie by Rikus en Ampie hulle geleer as hulle show, hoe hulle met die mense praat en wat net die goed as jy daar aankom, hoe om dit te doen en hoe om jouself te moet hanteer voor mense, want dit is altyd nogal awkward ook. Ek meen jy kom al aan, dan ken maar almal jou, maar jy ken jouself wel, ken niemand daar nie. Dan is almal so like, "Ja, Rikus, hoe gaan dit met jou?" Dan sê hy so, "Nee, seker maar goed." So hy het 'n goeie manier gehad om met die mense te praat en ek het baie geleer by hom weer oor hoe om dit te doen. En ek meen dit is belangrik om te weet presies, even al die ouens hier agter die kameras en die boks daar binnekant, hoe dit werk. Ek meen want jy het baie meer respek vir almal. En vir my om al die areas te gedoen het, nou het ek moes self die song produce, self alles, want ek wou dit 'n geheim hou vir almal. Ek was soos like, niemand mag weet nie. Ek gaan net op 99, dan gaan ek vir almal sê, hoor hierso, sal jy dalk my help hierdie ding post. En vir my was dit die ding is om dan nou my karier te launch met 'n diep liedjie uitgekom, stadige diep liedjie wat jy enige tyd van die week kan luister, nie net naweke nie. En vir my was dit, ek kom uit met 'n diep liedjie, want dan kan ek altyd teruggaan na diep goed toe. Soos as jy uitkom met 'n party song en jy gaan nou na 'n diep song toe daarna, dan is almal so, "Ah, is 'n fake." So Wel, so gepraat van diep liedjies, ons moet vir 'n oomblik stil staan by Theuns Jordaan en die pad wat jy saam met hom gestap het. Vertel ons so 'n bietjie meer daarvan. Ja, ek moes peace maak eers dat dit my storie is en dat dit deel is van my storie, want ek het nooit dit soos so gesien nie. Ek was altyd, ek's bang 'n ou lyk asof jy guns soek by mense en dis glad nie die geval nie. So ek het saam met Theuns Jordaan, toe dit COVID was, toe benader hy my, want hy het 'n idee gehad vir hierdie inbly konsert, want almal het daai tipe van inbly konserte gedoen en goed. En toe sê ek, "Okay, cool, kom ek help jou. Wat wil jy doen? Wat is jou vision wat jy het vir hierdie?" En ons sit saam en ons beplan toe hierdie ding en ek sê vir hom, "Kom ons sit 'n paar ekstra songs by en dan maak ons package ons dit sommer as 'n album vir YouTube of whatever, soos 'n ding wat jy kan meer geld uit dit uitmaak in die long run dat as wat jy net 'n inbly show wat nou vir hierdie tydperkie gaan werk." En toe begin ons agter slot en grendel. Ons kry die span bymekaar, vir Rikus, Danny, Hammy, Dani, hulle almal het daar saam gewerk en toe bou ons die agter slot en grendel wat dit is en ek het saam met hom gewerk vir dit en dit was my werk gewees om alles op al die digital platforms te kry. Soos enige plek waar jy kan Theuns Jordaan luister, dit was my werk gewees om dit op te laai. Ons kan nou jou nuwe enkelsnit ook op alle digitale platforms kry. Spreek jou vry. Kortliks vertel vir ons, waaroor gaan dit? Ja, so spreek jou vry vir my, ek moes leer om myself vry te spreek van goed, as jy 'n Facebook memory kyk van 5 jaar terug en dan sê jy so, jy is nie meer daai mens nie. Maar Almal maak foute in hulle lewe, want dis wat ons mens maak. So spreek jou vry. Ek spreek myself vry vir daai foute wat ek gemaak het, want ek moes dit gedoen het om die knowledge te hê wat ek nou het om nie weer my kop te stamp op seker goed nie. So ek spreek myself vry vir my foute. Maar mens kan dit ook luister as wat jy iemand anders te moet vryspreek. Ek meen, Jesus vergewe my vir my sonde. Hoekom kan ek nie myself vergewe nie en hoekom kan ek nie ander mense vergewe nie? So dis hoe ek dit sien. So spreek jou vry is 'n bevrydingsliedjie in die sin van dit jy moet let go van goeders, want wat jy nie kan verander nie, kan jy nie verander nie. So let it be. Sure, dit lyk vir my vergifnis raak nou 'n deurlopende tema hier by Goeiemôre, Nee. Good Morning. Net vinnig, waar is dit beskikbaar? Dis op alle digital platforms, enig plek, Sean Reed, spreek jou vry. Sean Reed, baie dankie dat jy vanoggend hier by ons kom kuier het en Baie baie dankie sterkte julle. ook met die nuwe enkelsnit. Ons hou jou dop. Baie dankie, dankie. Ek waardeer dit en dankie vir die geleentheid. Dis baie cool. Wonderlik om jou hier te hê en jou stem is so mooi. Ek kan die hele dag vir jou luister. Ek het presies dieselfde gedink terwyl ons Baie so lekker dankie. sit en gesels. Dankie julle. Nou, ons sal natuurlik ook 'n skakel na hierdie liedjie op ons Facebookblad plaas. So ek hoop julle het julle paspoorte gereed, want net hierna toer ons na Sin City met die geselskap van Swinging Las Vegas. Rosanne, is jy gereed daarvoor? Ek is gereed, Craig. Obani sluit by ons aan, Timothy Malloy, Nadine en dan die musiekregisseur Adam Howard. Bly net waar jy is, want ons gaan lekker bietjie Swinging Las Vegas net hierna. Jy kyk Goeiemôre, Good Morning.